Ek is Estie Kotze en dit is my kollega Lisel Smit en ons gaan by die Toyota Woordfees as deel van die Argief se diskursreeks bietjie praat oor die werk van die boerekapelane tydens die Anglo-Boereoorlog. Lisel. Julle kan julle kaartjies op Quicket kry. Fantasties. Ons het vinnig besef, toe ons verantwoordelikheid geneem het vir ons versamelings in die argief, dat die dominees tydens die Anglo-Boereoorlog baie meer gedoen het as om net te preek. En dit was vir ons baie interessant en ons wou ondersoek instel wat presies het hulle werk behels buite net om te preek en mense te begrawe, wat redelik gereeld gebeur het. Baie daarvan was om mense te begrawe. En ons het besef dat hulle het net so baie omgegee oor die mense se stoffelike liggame, oor hulle welvaart fisies, as wat hulle omgegee het oor hoe dit met hulle gaan geestelik, wat natuurlik ook 'n groot deel van hulle werk was. En toe het ons besef dat hulle het eintlik 'n tipe van 'n informele hulpdiensnetwerk gevorm tydens die oorlog. Wat ongelooflik interessant is. Water aangedra, mense verpleeg, kos in die hande probeer kry, blommerangskikking kompetisies gehou om geld in te samel vir die vroue en die kinders in die kamp. Ja, so ons kyk na drie dominees, ons kyk na J.D. Kestell wat saam met die bittereinders op kommando was. Ons kyk na Dominee A.F. Louw wat op die Sint Helena konsentrasiekamp was en dan kyk ons ook na Dominee A.D. Lückhoff wat op 'n tweede konsentrasiekamp was. Dit het baie sleg gegaan met hom. Maar ons gaan al hulle stories vertel en ook pannekoek proviant 'n bietjie praat. En Ja, ons het 'n bietjie 'n uitstalling hier van Pannekoekstraat. Ja. Soos hulle gehad het. En die boere curios en kossies wat op kommando sou saam met hulle vat. En ons gaan vir julle beef tea of bangers tea. Wat is dit? Bangers beef tea bedien. So wat hulle gekry het in die konsentrasiekamp. En nie dat dit 'n goeie ding is nie, want dit het baie sleg gegaan daar. Ook 'n bietjie 'n smaakie gee van die lewe van die boere en van die dominees tydens die oorlog. Smart wat hulle moes verduur, waardeur hulle moes gaan, wat hulle alles gedoen het vir hulle gemeentelede. Ongelooflike werk eintlik verrig.